Ja, okay, soos jy weet, is ons besig met 'n reeks wat ons noem Goddelike Rentmeesters. Nou, ons het baie besoekers vanoggend. Ek preek net in reekse. Ek voel dat die Here is, ek is meer 'n leraar, ek's meer 'n teacher as wat ek 'n prediker is. En die Here sê dat sy volk gaan ten gronde weer sy gebrek aan kennis. En ek ervaar regtig dat die Here het my gebruik om mense te leer. Jesus, die Here is awesome vandag. Ja. Ek het vandat ek begin het hierso het ek beloof dat ek sal nooit die kans sal gebruik om te vra vir geld nie. Dit is nie wie ek is nie en dit is nie wat die Here my vir geroep het nie. En ek voel net dat die Here werk in mense se hart om te gee. Niemand kan jou dwing om enigiets te doen nie. Niemand kan vir jou 'n teksvers gee en sê jy moet nie. Want ons staan in 'n lewende verhouding met die Here. Om mense kan jou teach en dit is 'n verhoudingssaak met tussen jou en die Here. En so ek het myself voorgenem van vroeg af al wat ek die Here geken het. Ek sal nooit 'n kans gebruik om te vra vir geld nie. Maar gaan verseker vir julle verduidelik hoe werk goddelike finansies. En dan is dit op jou. Dit is 'n verhoudingssaak tussen jou en die Here. Tot op watter stadium gaan die Here dalk met jou deel oor dit? So goddelike rentmeesters, ons het gesien dat alles behoort aan die Here. In ons reeks. So is besig nou met die 15 en al in die reeks. En die series is aan die einde beskikbaar terwyl ons koffie drink daar. Die Here, alles behoort aan God. Alle goud, alle silwer. Alles in hierdie wêreld behoort aan God. Die vee op 1000 heuwels behoort aan hom. En ons het gekyk en gesien dat daar is soveel teksverse en soveel beloftes en soveel profeseë wat praat dat van in die laaste dae sal die geld van die wêreld na die kerk te vloei. Maar die Here is vandag op soek na mense wie hy kan vertrou met sy geld. En ek het ervaar in hierdie tyd dat dit is die regte tyd wanneer dit gebeur moet, wanneer ons dit moet gebeur. Want verstaan julle die awesome tyd waarin ons leef vandag. Dit is die Joodse nuwe jaar. Nou. En in hierdie volgende nuwe jaar wat na ons ingaan, van die Joodse nuwe jaar, praat ons van 'n jubileejaar. Dit gebeur een keer in 50 jaar. En dit is in daai tyd wat God alles herstel het na sy mense toe. Jubileejaar. Ons sal ook nog 'n bietjie kyk na 'n reeks daaroor, maar daar is soveel dinge wat in hierdie tyd gebeur en dit was vir my asof die Here vir my gesê, dis nou tyd om hierdie reeks te preek. Hey, God is op soek na rentmeesters. Kan God jou vertrou met sy finansies? Dis die vraag. En ons het gesien dat God het nie 'n probleem dat sy kinders geld het nie. Maar God het 'n probleem dat jou geld jou het. Wat is die wortel van alle kwaad? Nie geld nie. Nee, die liefde vir geld. Want geld in jou hand, dit hang af van wie se hand dit is. Of dit boos is of goed is. En die wortel van alle kwaad is geldgierigheid. En ek dink dat die Here het 'n antidote vir ons gegee teen geldgierigheid. Hy het vir ons 'n teenmiddel gegee teen dit. En hy het vir ons 4 maniere gegee hoe jy hoe jy kan gee in God se werk. Daar's 4 maniere. Ons het al 3 gedoen. Ons doen vandag die 4de een. Ons het gesien dat die eerste manier hoe jy God hoe 'n mens gee, hoe God jou toets dat jy of jy kwalifiseer as 'n rentmeester van hom. Die eerste manier is betaal jou tiende. En ons het gesien dat dit is nie 'n wettiese ding nie. Dis nie 'n Ou Testamentiese beginsel nie. Hey, dit is iets wat God met die Vader van die gelowiges met wie hy ewige verbond gesluit het. Hy het sy eerste tiende betaal lank voor hy die wet gekom het. Hey,
So, wat en God het gesê, die eerste tiende van al jou inkomste behoort nie aan jou nie. Dis heilig aan hom, is afgesonder aan hom. Goed, so dit is die eerste een. En dan die tweede een is first fruits. Dit is die eerstelinge van al jou increase. As jy 'n verhoging kry, die eerste, die verskil tussen die hoeveelheid verhoging wat jy kry, sê God, dis ook heilig aan my, gee dit vir my en toets my, dat hy sê dat as jy die eerste ene vir my gee, sal ek sorg vir die res. En ons het mini reeks gedoen oor eerstelinge en hoe belangrik dit is. En wat wonderlik is van eerstelinge, dat jy doen dit een keer en nooit weer. As jy nou belasting geld terugkry, sê nie, jy kry ons nou een lekker belasting geld terug, jy het ons nou belasting op het betaal, of jy het nou al tiende betaal op dit en dit, daar is jou geld. Dit is, jy het ons die increase gekry, dit is een bonus. Dit is jou geld. Oor dit nog nie gebeur? Okay. Ja, maar dit gebeur, die eerstelinge, jy doen jy net een keer. As jy dan nou volgende jaar verhoging kry, jy doen dit net een keer en dan is dit verby. Nou hierdie twee, die eerste twee wat ons oor gepraat het, dit is heilig aan God. Dit is God se geld. As jy dit gegee het jy nog niks in jouself gegee nie. Okay? En dan, en God het streng voorskrifte oor hoe dit gedoen moet word. Jy kan nie, en dis ook om ek hierdie reeks doen, jy kan nie hierdie vier verwar nie, hierdie vier maniere van gee nie. Hey, tiende geld, kom kerk toe. Eerstelinge, kom kerk toe. Of die plek waar jy jou geestelike covering het, dit word daarna toe gegee. Dit word altyd opgegee, en ons die hele reeks daar gedoen, of die hele preek daar gedoen. En dan die derde manier, is dan wanneer jy vir die eerste keer iets van jouself gee. Nou dit is hier waar jy oes kan verwag. Waar die Here sê, dat as jy saai, dit is soos 'n boer wat gaan en hy sit koring in die land, en die verwagting is dat daar 'n oes moet kom. En sodra jy saad in die grond gooi, dan moet jy 'n verwagting hê daarvoor. En dit is waar die Here jou wil increase. Dit is waar die Here jou bonatuurlik wil uitneem. 'n 30, 60 en 100-voudige oes wat na jou kant toe moet kom. So as jy boonbehalwe jou tiende in dit gegee, en jy gee 100 rand, wat is 'n 100-voudige oes op 100 rand? Huh? 10.000 rand. Denk jy, dis goeie finansies daai? Dis God, dit is waar God sê, as jy getrou was in hierdie twee, en jy begin te saai, dan gaan jy sien, ek gaan jou increase, want ek kan jou trust, en ek wil hê dat dit moet met jou beter en beter en beter gaan. Hey, en nou, saai geld, het ons verlede week gesien, kyk na in wat se grond jy dit in saai. Saai dit in saaier se lewe in. Jou saai geld, jy kan nie dit gee vir iemand wat sukkel nie. Nou mooi hoor vandag. Ons kom by wat ons vandag oor gaan praat, oor almoese, waar jy vir die armes gee, of vir die mense wat bietjie sukkel. Ons kom daarby. Maar saai geld, sê God sê, ek wil jou increase op dit. Hier is dit waar ek jou bonatuurlik wil sien. En dit moet jy doen in, is gewoonlik, daar waar die Here sê, die wat het, sal meer voor gegee word. Hey, die Here voeg toe, he will give seed to the sower. As jy saai in saaiers se lewe, dan is dit gewoonlik suksesvolle mense wat die Here al klaar trust met sy geld. En dit is hier wat mense partykeer sê, maar Jesus, hoe is dit nou moontlik dat jy hy het so baie en kyk en kry hy nou nog by? Dit is onregverdig. Hey, nou ek wil net vir julle sê, dat as die Here kom en hy begin mense onder ons sien, en jy begin die oes onder ons mense sien, en jy begin daar afgunstig raak daaroor, wil ek nie, waak teen dit. Moet nooit
luister nou mooi, moet nooit iemand se oes oordeel voordat jy nie geweet het wat sy saad was nie. Daar's mense wat die Here toevoeg by. En dan kyk 'n mens en sê maar, "Hoe is dit moontlik?" En dan kyk mense en dan sê hulle maar, "Hoe kry hy dit reg?" Dis wat ek vir julle probeer doen in hierdie reeks. Ek wil vir julle wys, ek wil vir wys hoe werk God se finansies? Hoe werk God se ekonomie? As die Here toevoeg aan by mense, want ek weet, hier's onder ons mense wat gesaai het met trane. En dan gaan 'n tyd kom wat ons gaan oes met groot gejuig. En wanneer daai oes inkom, dan sê die Here, wees bly saam met hulle. Want dan sien, jy weet, as jy sien dit gebeur daar, dan as jy saam met hulle bly is, dan weet jy dat myne is ook op pad. Maar moet nooit mense se oes oordeel voordat jy nie hulle saad ken nie. Want hier's mense wat groot saai. En verseker kom die oes in. En saai gaan altyd in suksesvolle mense in. Mense wat suksesvol is in die gees. Onthou dit. Vandag kom ons by Matteus 6 vers 1. In Spreuke. Spreuke 19 vers 17. Skus. Oké, okay, ek het die Amplified Bible se vertaling opgesit. Hy sê, "He who has pity on the poor lends to the Lord." Hulle leen vir aan God. As jy arm mense jammer kry, nê. God sê dat jy leen aan my. And that which he has given, God will repay you. Hey, hoeveel van julle? Dit is, weet julle, ons het nie 'n probleem met hierdie nie. Hè? Huh? Baie van ons gee. Nee, daar's so verkeerd wat jy net ervaar die ou by die robot. Ek hou nie van hom vir hulle te gee nie, maar ons gaan nou by dit ook nog kom. Maar jy weet dan gee jy want daar is iets in jou hart. Of jy sien iemand wat by die deur kom en jy weet jy gee kos en dit. En die Here sê ja, weet jy wat, as jy vir hom gee, jy leen tot my en dit wat jy vir hom gee, ek sou vir jou teruggee. Nou hoeveel van u nou, het al jou tiende geld gebruik en vir armes gegee? As jy eerlik kom, my hand is eerste om. Hè? Wat jy van jou tiende, jy weet, ja, okay, ek sal bietjie daai kant sal ek tiende, maar ek sal bietjie van hierdie geld vir hulle gee. Nou. Moenie dit doen nie. Jy doen jouself in. Want wat is die exchange rate van as jy vir armes gee? As jy R20 vir arme gee, nê, wat sal God vir jou teruggee? Hæ? R20. God sê, as jy vir die armes gee, jy leen by my, nê, en ek sal dit vir jou teruggee. Ja, want die Here sê, jy moet uitkyk vir hulle. En die armes sê jy altyd onder jy lê. En kyk uit vir hulle. Die Here het jou geseën sodat jy 'n seën kan wees vir almal. Die Here het met Abraham gepraat en hy en ons is afstamming van hom. Hy sê, "Abraham, ek gaan jou seën. Ek gaan jou ryklik seën sodat jy seën vir nasies kan wees." Die en nou ons is afstammelinge van Abraham deur die verbond. En dit sê dat die Here wil jou seën sodat jy seën kan wees as daar iemand aan jou deur klop. Nou, dat jy kan gee. En God sê, as jy gee, ek sal vir jou net dieselfde teruggee. Hey. So, wanneer jy jou tiende geld vat en jy gee dit, dan gee God se geld vir hom. Jy kan nie. Hey, moet ook jy jou saai geld gebruik vir dit nie. Want as jy goeie grond nie. Want as jy jou saai geld bring 'n 30, 'n 60 en 100-voudige oes. Maar as jy van daai geld vir die arme gee, nê? As jy R10 vat en jy gee dit vir en jy saai dit, hoeveel kry jy terug? As jy R10 gee, nê, saai, hoeveel kry jy terug? Wat is die moontlikheid? Times 100, nê, is R1000. As jy vir arme dit gee, nê, sê God ek sê vir jou die R10 teruggee.
Hey? Maar die Here sê ons moet in al vier doen. Verstaan jy wat ek bedoel? Ons het gewoonlik die probleem met die armste geen. Alraai. En die Here wil hê dat ons 'n seën moet wees. Maar ek wil vir julle wys. Hey. Kom ons gaan kyk in Matteus Matteus 6. Matteus 6 vers 1. Waar Jesus hier aan die woord is en hy praat rondom die armes. Hy sê pas op dat julle jul liefdadigheid nie voor die mense bewys nie. Nou hierdie liefdadigheid praat van dat as jy sorg vir die armes. Hy sê pas op dat julle nie julle liefdadigheid, dit wat julle vir die armes wil gee, dat julle dit voor die mense doen. Dan praat hy van asof dit jy wil hê jy weet ek gaan nou ek roep 'n klomp mense saam en ek gee vir die armes sodat hulle kan sien hoe ek gee vir hulle. Die Here sê dat die bedoeling daarvan is dat as jy gee, nee, moenie dat enigiemand weet daarvan nie. Nee, hoekom nie? Hy sê anders het julle geen loon by julle Vader wat in die hemel is nie. Want dan kanselleer jy. God het gesê dat as jy R10 gee, sal ek vir jou R10 teruggee. Maar as jy dit doen met die idee dat jy gesien wil word, nê? En daar is mense wat vir jou sê, "Hoorie, baie dankie, dit was nou awesome," en jy het 'n klap op die rug, dan het jy jou loon klaar weg. God gaan nie vir jou daai R10 teruggee nie. Verstaan jy wat hy bedoel hierso? OK? En dan in vers 3. Hy sê maar jy As jy nou hierdie liefdadigheid bewys. As jy aan die armes gee. Nee, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Dan praat hy spesifiek. Hy praat nie van die saai en die maai en hy praat nie van tiendes, hy praat niks daarvan nie. Hy praat van as jy almose gee, vir die armes gee. Hy sê moenie dat jou linkerhand weet wat jou regterhand doen nie. Wat beteken dit? Wat hy eintlik hier wil sê. Nee, as daar iemand, kom ons veronderstel, ek gee vir julle 'n voorbeeld. Daar was 'n tyd wat ek reeds regtig baie moeilik, dit was maar 'n tawwe tyd gewees. Nou, en dan, daar's baie manne wat ons dit nie gemaak het nie. En die een aand kom ons by die huis, en by ons voordeur lê daar 'n koevertjie, en daar is 'n klomp geld in. Net genoeg vir ons om deur die maand te kom. Wow! Ons het almoes gekry. Iemand het vir ons 'n almoes gegee sodat ons kan deurkom. En die Here sê vir daai geld, die Here sal daai geld vir daai mense teruggee. Ons weet tot vandag nie wie dit is nie. Hey, as daar iemand is, sê nou jy kry swaar, nê. En iemand kom na jou toe. Jy weet en hy sê oor hierso hierso's vir jou R2000. Hey, met die idee dat hoorie so, daar's ander mense wat hom sien. Die Here gaan nie daai geld vir daai teruggee nie. Maar nou, hoe voel jy teenoor daai persoon as hy vir jou soveel geld gee? Hoe voel jy teenoor daai persoon? Jy voel die heeltyd as jy hom sien, dan voel jy ek moet hom terugbetaal. Is dit waar? Ja. Want jy voel dat weet jy hy het gesê dit is myne. Moenie vir my terugbetaal nie. Maar jy weet die feit dat hy dit gegee het en ek weet wie dit is, voel ek heeltyd ek skuld hom iets. Dis wat beteken as jy gee. Moenie dat jou linkerhand weet wat jy regterhand doen nie. Moenie dat die persoon vir wie jy wil gee, moenie dat hy weet wie dit doen nie. Doen dit net. Nou die dag is ek en 'n ander pastoor is ons besig om ons het saam middagete geëet by een van die restaurante. En ons vra vir die rekening en hulle sê nee, is alles klop betaal. Sê wie het betaal? Nee, jy kan nie vir ons sê nie. Hæ? Huh? Sê nee, die Here wil nie hê dat ons baie keer moet weet nie. Dat die een hand moenie weet wat die ander hand doen nie. Want dan voel jy, ek skuld jou iets. As sien nou daai mense wat daai geld by ons gesit het. Sien nou hulle daai aand gekom en hy deur geklop en gesê hoor hier is hy. Ja. Wat met wat se hart het hulle gegee? En dan as ons hulle by die kerk sien, dan sal dit altyd wees ek het nou nog nie geld om hulle terug te gee nie. Jy voel nie jy het meer vrymoedigheid by hulle nie.
En dis hoekom die Here sê, moenie dat jou weet, moenie dat jou linkerhand weet wat jou regterhand doen nie. Nou, ek sê nou nie, nou, ek weet dat daar is 'n klomp van ons mense wat 'n baie goeie hart het en wat maklik gee. Maar ek wil vir jy sê, kom ons gaan na Psalm 23 vers 5. Hy sê so, David is hier in die woord en hy skryf hier so, en hierdie Psalm 23 wat awesome is, ek meen ons almal ken hierdie Psalm. In vers 5 sê hy, dat hy berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. Hy maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Nou het al met hulle gepraat oor hierdie beker loop oor. Ja, dit is asof die Here mors. Het ook hom sê nie net, ek sal altyd sorg dat jou beker vol bly nie. Ja, hy sê, jy moet oorloop. Jy weet, dit is asof hy net gooi. En jy weet, naderhand is dit oor die beker en in die piering en die Here hou aangooi en dit is uit die piering uit en dit is op die tafel en die Here hou aangooi en dit is oor die tafel en is op die vloer en die Here hou net aangooi en naderhand loop dit by die deur uit, maar die Here hou aangooi. Dit is hoe die Here jou wil seën. Dit is ongelukkig so, dat as mense begin praat oor geld, en mense begin praat oor tiendes, dan sal mense bot toe, want nou soek die kerk weer geld. Luister, ons soek nie geld nie. Jy is nie hierdie gemeente se bron nie. God is hierdie gemeente se bron. As jy voel in jou hart, dis klaar, ek onttrek my. Ek onttrek my geld. Dis die laaste ding wat jy moet doen. Want dan maak die vleise van die hemele vir jou toe. Die Heer het vir ons 'n tiende gegee, 'n first fruits gegee. Hy het vir ons die saai beginsel gegee en die almose gegee, sodat met ons goed moet gaan. Ons het gesien dat toe die gemeente van Filippi aan Paulus die geld gee, toe sê, weet jy wat, ek het dit nie eintlik nodig nie, nê, maar ek aanvaar dit, sodat met jou rekening oorvloedig moet wees. Want hy het hierdie beginsels verstaan. En ek wil julle hierdie leer, sodat jy kan weet, dat God vir jou uitermatig seën. Met elke een van hierdie, met die tiende, praat hy van, dat hy toets my hierin, of ek nie die sluise van die hemel sal oopmaak nie. Met die first fruit sê, dat jou skure sal oorloop. Met elke een, praat dit van, jy sê, dit sal met jou goed gaan. God soek, wil jou toets. Dit is nie asof hy jou geld soek nie. Alles behoort aan hom. Maar hy toets jou, en hy wil weet, as jy getrou is in die bietjie, nou, sal God vir jou meer toevoeg. Dit is soos, ek in die week dink ek aan hierdie en ek onthou, weet, as jy vir jou kind 'n pakkie chips koop, jy koop vir jou kind 'n pakkie chips, en hier ry julle, en jy sien, hierdie chips lyk nou lekker, en jy vraag van, kan ek een chipie kry? Nou, baie kinders kom op 'n stadium van, dit is myne. Nee, dit is myne. Niks nie. Dan denk jy, kan ek een chipie kry? Ek weet, jy het dit gekoop. Jy weet, jy het eindelijk toegang tot die hele pakkie. Maar jy vraag vir een. En hy sê vir hom, nee. En dink jy, weet jy, my wallet, ek kan 10,000 van die pakkies vir myself gaan koop. Maar weet jy wat, ek wil jou toets net. Jy weet, gee vir my een. As jy vir my een gee, kan ek dalk volgende keer vir jou 2 pakkies koop, of 'n groot pak koop. Hè? Die Here toets ons vrymoedigheid, ons vergewigheid. Die Here sê 1/10. 1/10. Ek het dit ook vir ons gesê, jy weet, ek het eerder die seën van die Here op 9/10 van my finansies, nou, as wat ek die Here se seën nie daarop het, op 10/10. Want God se finansies, die geestelike finansies, werk dit maar net so, nou, 1 + 1 is nooit
vir die Here net 2 nie. By jou is 1 plus 1 altyd net 2. Want dis hoe ons budget. Maar as dit nie vir jou genoeg is nie, nê, sit jou finansies in God se hand. Connect dit met die bonatuurlike. Sodat God vir jou meer kan gee. Maar die woord sê dat geestelike dinge moet geestelik beoordeel word. Want dit maak nie sin in die vlees nie. Hè? Dit maak nie sin nie. Dit maak nie sin dat jy hoe meer jy weggee, hoe meer gaan jy hê nie. Dit maak nie sin nie. Maak dit vir enigiemand sin? Hè? Nee. Maar die Here sê dat die gelowige sal deur die geloof leef. En God wil ons toets. Hy wil hê ons moet al hoe meer deur ons gees begin leef. Dat ons nie afhanklik sal wees van hierdie wêreldse ekonomie nie. Ons kan nie meer afhanklik wees van hierdie wêreldekonomie nie. Niks is meer standvastig nie. Enigiets gebeur en die aandele val, mark val weer. En daar is weer klomp mense wat alles verloor het. En God sê, jy, as jy dit in die wêreldse stelsel in, jy weet, 'n belegging doen, trust my, wat nie kan faal nie. Hoe, okay, maar nou sê hy, hy sê, God wil hê dat jou beker moet oorloop, Hy wil hê dat jy in oorvloed moet wees. Nou wil ek vir jou sê, dat die Here vir ons hierdie eerste 3 gegee. As jy nie suksesvol is in hierdie 3 nie, want as jy kom by die 3de en die Here saai, en jy saai, en jy maai, en jy kry, dit is wanneer jou beker begin oorloop. Moenie gee, as jy 'n tekort het aan armes nie. Want weet jy, ja, ek sien daar's baie fronse nou. Hoor wat ek sê. As 'n mens in 'n vliegtuig sit, en dan het hulle daai drills wat niemand na luister nie, né? Jy sit daar en jy's besig om al 'n boek te lees of iets te doen. Ja. Maar hulle sê as daar so as daar 'n decompressie maar jy is ons nou mooi ja. Okay, as daar decompressie is dan word daar gasmaskers kom van die dak af en dan sê hulle as jy saam met 'n kind gaan, nê, moet jy eers die gasmasker, jy weet die suurstof op jou gesig sit. Dan moet jy ander mense help. Hæ? Huh? Want as jy eers hier help en jy pas uit dan gaan daai ene dood en jy dood. Dis hoekom hulle sê, kyk eers na jouself en dan as jy geholpe is, dan help jy die ander. Dieselfde beginsel geld hier. Daar is van ons wat soek 'n goeie hart het, né? En uit jou tekorte uit gee jy aan ander mense. En dit is baie keer 'n nadeel van jouself en jou eie familie en jou eie gesin. Daar is miskien stem julle dalk saam. Daai ding van charity begins at home. Is 'n waarheid, hoor. Maar my God se finansies, God sê, ek wil nie hê dat jy tekorte moet hê nie. Daarom het ek vir jou beginsels gegee. Nee, betaal jou 10de eerste. Doen jou first fruits. Saai, dan gaan jy nie tekort hê om aan die armes te help. Dan gaan jy maklik kan gee. En dit is waar God ons wil hê. Moenie aan die armes gee as jy nog nie jou 10de betaal nie. Want dit is vir ons die maklikste om dit te doen. Maar God wil hê dat ons in oorvloed moet hê. Dan moet ons gee. Hey, en hierdie gemeente help die armes baie. Ons gee van die grootste gedeelte van ons geld wat ons saai, nee, gaan juis vir dit elke maand aan Outreach Unlimited. Waar ons help. En as daar mense is wat tekort het, dan gee ons.
Is jy alright met dit? Hè? Doen God se finansies reg. Dan gaan jy 'n oorvloed hê, né, om te doen wat jy moet doen. En wat in jou hart is om te doen. Die Here wil hê jou beker moet oorloop. Jy kan nie vanuit jou tekort gee. God wil hê dat as jy jou basics doen, dat jy oorvloed sal hê. En dan hierdie gemeente help oral waar hy kan. Waar hy kan. Nou, daar is baie van u wat met hierdie reeks na al gesê het, maar weet jy wat, ja, ek sien en ek begin besef van hierdie goeders en daar is van die ouens wat nou al begin gee het. Volgende week wil ek met julle praat, né, oor hoe wat moet jy doen as jy hierdie beginsels begin doen? Dis nie net van jy sit nou terug en jy wag nie. Dis dan tyd om in die gees te begin werk. En daar is baie van julle wat gesaai het vir deurbrake. Wat first fruits gegee het vir deurbrake. Wat hulle tiendes begin gee het. En ek wil vir jou wys, wat maak jy? Want partykeer vat dit na 'n tydperk voordat die deurbraak kom. Ja, daar's met trane gesaai. Nou wie weet, as jy mielie vanaand saai, hy gaan nie môre daar wees nie. Hæ? Huh? Nee. Maar wat doen die boer tot en met die oes daar is? Nou ek wil volgende week met julle gesels oor wat doen jy? As jy hierdie beginsels begin nakom. Hæ? Huh, wat doen jy tot en met daai deurbraak kom? Moenie dit mis nie. Is jy happy? Het jy verstaan wat ek bedoel het met hel? Hey, moenie jou aller ja, okay, ek gaan nou net te veel. As jy enige vrae het, né, moet jy asseblief na my toe kom. Dat ek dit in die reeks iewers kan duidelik maak of ek met jou kan gesels oor dit. Maar as dinge nie sin gemaak het oor die ander nie, kry die reeks. God wil jou seën. Meer as wat jy ooit kan bid of dink of droom oor. Hy sê gee en vir jou sal gegee word. Ingedruk. Vasgeskit. En dat dit sal oorloop in jou lewe. God wil hê jy moet in oorvloed leef. En nie in tekorte nie. Kom ons sit julle bid ons saam. Vader, ek wil bid dat hierdie woord sal bevestig in ons harte. En dat U ons sal help dat ons geloof hierdie gereedskapstuk wat U vir ons gegee het. Here dat U ons dat ons dit in geloof sal vat. En Here dat ons kan weet dat U ons gebruik as rentmeesters van U finansies. Ons eer U daarvoor Here in Jesus naam. Amen.